Christenvriende, goeienaand. Laat my toe om u almal te groet in die wonderlike naam van ons Here en Meester Jesus Christus. Geliefdes, vanaand wil ek tog vir u 'n lesing neem uit die Heilige Evangelie volgens Johannes. Wel Johannes hoofstuk 5, net 'n paar verse 1 tot en met vers 8. Die opskrif van my Bybel, die nuwe vertaling, die genesing op die Sabbat by Bethesda. Hierna was daar weer 'n fees van die Jode en Jesus het daar voor Jerusalem toe gegaan. By die skaappoort in Jerusalem was daar 'n bad met die Hebreëse naam Bethesda. Dit het 5 pilaargange gehad, waar daar baie gestremdes gelê het, blindes, krepeles en lammes. Onder hulle was daar 'n sekere man wat al 38 jaar lank siek was. Jesus het hom sien lê en het geweet dat hy al baie lank siek was. Toe vra hy vir hom, wil jy gesond word? Die sieke het hom geantwoord, meneer, ek het niemand om my in die bad te sit, as die water in die beweging kom nie. En terwyl ek aansukkel, gaan iemand anders voor my in. Jesus sê toe vir hom, staan op, tel op jou goed en loop. Onmiddellik het die man gesond geword, sy goed opgetel en geloop. Dit is die woord van die Here. Geliefdes, ek wil tog hierdie tema vir julle voorhou vanaand. 'n eenvoudige tema opgeteken of geneem uit hierdie geleesde skrif. Die plek waar Jesus sê, staan op. Jesus bevind homself in Jerusalem. En die Evangelie van Johannes sê, dit was net in die tyd van 'n Joodse fees. Die kommentaar sê, dit was die fees van die Pasga. Terwyl hy anders besig was om rond te beweeg en voorbereidings te tref vir die fees, het Jesus besluit om deur die dorp te loop, om te gaan kyk hoe dat die dorp lyk. En hulle sê, Johannes sê, dat in hierdie dorp was daar 'n bad met die naam van Bethesda. En as dit van Hebreërs vertaal word, dan is dit Eshta, of huis van genade. En dit is by hierdie bad, geliefdes in die Here, waar die tradisie ons leer, dat wanneer daar 'n sekere tyd in die dag was, waar die engel van God neergedaal het, die water geroer het, en almal wat in die bad ingeklim het, die was genees van hulle siekte. Maar tussen al hierdie siek mense was daar iemand wat vir 38 jaar siek was. Die probleem van hierdie man was dat hy het vroeg in die môre na hierdie bad toe gekom. Iemand het hom gebring na die bad toe, vroeg in die môre. Iemand het hom langs die bad neergesit. Hierdie man het die tyd geken wanneer die water geroer sal word. Die man het spesifiek geweet wanneer die water sy genesingsklimaks gaan bereik. Maar hierdie man het 'n probleem gehad. Hy het niemand gehad om hom in die water in te sit nie. Iemand het voor hom in die bad geklim. En Jesus ontmoet hierdie man besig om te sit langs die bad, besig om te sit in sy pyn, besig om te sit in sy hartseer. Hy het niemand om hom in die water in te help nie. Baie van ons, my geliefdes in die Here, sit ook vanaand langs ons eie Bethesda. Ons sit vanaand in ons eie omstandighede. Ons sit vanaand in ons eie probleme. Van ons sit, geliefdes in die Here, in probleme, liggaamlike probleme. Ons sit met verskillende kwale en verskillende klagtes. Van ons sit met suikersiekte, hoë bloeddruk, kanker en ander liggaamlike tekortkominge. Ander, my geliefdes in die Here, sit met geestelike probleme, liefdeloosheid, genadeloosheid, slaaploosheid, werkloosheid. Ons sit langs die bad van Bethesda en ons het niemand om ons in die water in te help nie. By die bad van Bethesda, wanneer jy daar by die water sit, dan vra jy jouself, hoe het ek hier gekom? Wanneer ons onsself bevind in probleme, wanneer ons onsself bevind in die storms van die lewe, dan vra ons onsself, hoe het ons hier gekom? Wanneer ouers by die graf van hulle kinders van hulle kind staan, dan vra hulle, hoe het ons hier gekom?
Wanneer Christene by die plek kom waar hulle voel dat hulle geloof het hulle verlaat, dan vra hulle, hoe het ons hier gekom? Wanneer alles in ons lewens uitmekaar uitval, selfs die drome en die planne wat ons beram het vir die toekoms, dan vra ons onsself, hoe het ons hier gekom? Dit was die vraag van hierdie man ook, my geliefdes in die Here, waar hy geworstel het met homself vir 38 jaar, Here, hoe het ek hier gekom? By tye plaas God ons by plekke, my geliefdes in die Here, waar die lewe, die omstandighede van die lewe ons skaaf en ons skuur, waar ons, my geliefdes in die Here, by plekke gesit word waar dit lyk asof ons godsverlate is, maar een ding moet ons weet, alhoewel dit lyk asof ons godsverlate is, een ding is verseker, God verlaat ons nooit nie, al moet die berge val, selfs dan verlaat God ons nie. Ek het 'n geleentheid gehad om na die Discovery Channel te kyk en hulle het daar 'n program oor diamante. Hulle sê dat 'n diamant is een van die wêreld se hardste element wat jy kan kry. Dit kom van steenkool af. Die aarde druk, hulle sê die aarde druk so sterk op hierdie steenkool, nie sodat dit uitmekaar uit kan val nie, maar die pressure, die druk is so sterk dat dit verander, my geliefdes in die Here, in 'n diamant. En wanneer hierdie diamant ontgin word, dan lyk dit net soos enige ander element, enige ander klip. Maar die persone wat dit ken, neem dit, hulle polish dit, hulle plaas dit in acid, hulle neem 'n skaaf wat diamond coated is, en hulle skaaf hierdie diamant, totdat die pragt van die diamant uitkom. By tye, my geliefdes in die Here, lyk dit ook asof God toelaat dat die omstandighede van die lewe ons skaaf en ons skuur. By tye lyk dit, my geliefdes in die Here, dat ons verlate en verlore is. Maar een ding moet ons weet, dat in die proses waarin God ons plaas, God is saam met ons. Sy oog is altyd gefokus op ons. Sy hand is nooit ver van ons af nie. Altyd bereid om ons te help in ons diepste tyd van pyn. Wanneer ons uit sal roep na hom, is hy altyd naby. Van hy sê, roep my aan in die tyd van benoudheid. Ek sal jou help, maar jy moet my eer. My geliefdes in die Here, wanneer ons toelaat dat hierdie omstandighede van die lewe ons wegskuur van God af. Daar is tye, my geliefdes in die Here, wat ons toelaat dat die omstandighede van die lewe ons fokus wegneem van God af. Maar ons een ding wat ons moet weet, dat selfs in hierdie omstandighede, God is altyd met ons. Wanneer dit lyk, my geliefdes in die Here, asof ons gebukkend gaan onder die druk, een ding wat ons moet doen is, om ons koppe hoog te hou, weet, en vir onsself te troos en sê, I am just going through a process, dat God het my in 'n proses gesit, en omdat God my in hierdie proses gesit het, is dit God wat my ander kant sal uithaal, is God wat my sal oplig, en die smeltkroos van die ellende, God alleen. Psalm sê, wag op die Here, in die situasie waarin jy verkeer, wag op die Here meer as wagters op die môre. God is besig, my geliefdes in die Here, terwyl jy in hierdie storm is, terwyl jy in hierdie pyn is God besig, my geliefdes, om 'n plan uit te werk vir jou. God is besig, geliefdes, om 'n plan te beraam vir jou. Maar die wonderlikheid is, my geliefdes in die Here, dat God se tyd is nie ons se tyd nie, en ons se tyd is nie God se tyd nie. Psalmdigter sê, 1000 jaar, Here, gaan by u soos 'n dag verby. Al wat ons moet doen is, wag op die Here. Die Engelsman sê, good things comes to those who wait. Ek hou van die gesangdigter wat sê, môre sal die son weer skyn, miswolke sal haas verdwyn. Johannes sê, my geliefdes in die Here, Jesus ontmoet hierdie man by die bad. En terwyl hierdie man sit by die bad, sien Jesus die probleem wanneer hierdie man vir 38 jaar mee worstel. En Jesus sê vir hom, wat wil jy hê? Wat verlang jy van my af? Die man antwoord,
Here, ek het niemand om my in die water in te help nie. Jesus vra nie, vir wie jy vandag rondom jou nie. Jesus vra, wat verlang jy van my af vandag? Dat hierdie man antwoord, hy sê, Here, ek wil gesond word. En Jesus sê, tel op jou bed en loop. Wonderlik. Markus 5, vers 34, dan sê Jesus nie, sê Jesus, word gesond. In Matteus 9, vers 22, dan sê Jesus, jou geloof het jou gered. Maar nou, wanneer Jesus genees, dan sê Jesus vir die man, tel op jou bed en loop. Asof Jesus sê, jou bed was al die jare jou probleem gewees, my geliefdes. By tye, my geliefdes in die Here, word ons omstandighede ons comfort zone. Ons probleem word ons comfort zone. Ons kruip weg agter die probleme wat die lewe vir ons opskep. Maar Jesus sê vandag vir hierdie man, neem autoriteit oor jou probleem. Wilbur Smith sê in sy boek, hy sê, you must know your problem so that you may have authority over your problem. God ken ons probleme. Jesus ken ons probleme. En al wat hy wil hê is, dat ons moet stilstaan en vir hom sê, Here, U ken ons probleme. Baie van ons weier om op te staan. Selfs nadat die magwoord gespreek word, ons weier om op te staan. Weet, 'n plaasboer besluit eendag om ontslae te raak van sy oudste donkie. En hierdie arme donkie kon nie meer die werk doen op die plaas wat hy veronderstel was om te doen nie. En hierdie plaasboer besluit om die donkie dood te skiet. En hy vat hom, hy sit hom in 'n gat, en hy neem sy vuurwapen, en toe hy aanlê, onthou hy al die pragtige dinge wat die donkie gedoen het. En hy besluit om die donkie lewendig te begrawe. En hy neem die graf, en hy vra die ander werkers, om saam met hom die donkie toe te gooi. Maar elke graf sand wat hulle in die gat ingooi, wanneer hulle die grond gegooi het, tot en met die knieë van die donkie, sal die donkie opstaan, en hy sal bo op hierdie grond staan. En so sal hulle toegooi, en so sal die donkie bo op die grond staan. En die donkie sal op die laaste staan die donkie toe op die grond, en toe hy mooi hoog is, klim hy uit die gat uit, en hy hardloop die veld in. Baie van ons laat toe, dat omstandighede ons toegooi, met grawe probleme, en ons weier om bo op die probleme te staan. Maar vandag staan Jesus ook by ons pad. Jesus staan ook langs ons vandag. En Jesus spreek ook hierdie woorde. Staan op, staan op. Daar is 'n gesang wat sê, staan op vir Jesus, o stryer van die kruis. Dat Jesus sê vandag, staan op. Jy het lank genoeg onder hierdie probleem gebukkend gegaan. Staan op. Wys hulle, my geliefdes in die Here, wat gesê het, jy sal nooit uit die probleem uitkom nie. Staan op. Hulle wat gesê het, jy is niks werd nie. Dit wat jy kry is jou verdiende loon. Staan op, selfs vir jouself. My geliefdes in die Here, bewys dit vir jouself, dat Jesus het beopdrag, dat jy moet opstaan. Staan op. Dit is nie die eerste keer dat jy deur hierdie probleme gaan nie. Daar was tye gewees waar jy gestruikel en geval het, en dit gelyk het asof jy nie sal opstaan nie. Maar deur God se genade het God jou opgetel. So ook vandag, my broer en my suster, maak nie saak in watter omstandighede jy is nie. Die opdrag kom vandag, staan op. Al wat jy moet doen is staan op, man. Sit die een been voor die ander. Staan op, easy does it. Ene voor die ander ene.
uit die as van die mishandeling, staan op uit die as van bankrotskap, staan op uit die as van siekte, staan op uit die as van hopeloosheid. Haal wat jy moet doen